'n kuier in die Noord-Kaap, Baklieves. En die gemeenskap het besluit hulle wil self verskil maak en hulle bied hierdie ongelooflike event aan by Kelrn. Dis mountain biking, hardloop, mense wat kuier. Vanaand gaan ons kuier hier, so hulle gaan potjiekos maak. En ons om dankie te sê vir al die borgers wat deel is van die proses. Want dit gaan daaroor om 'n verskil te maak aan die mense wat die geld nodig het. Die kinderhuise, mense wat regtig nie meer na gekyk word nie. En Baklieves het besluit hulle gaan dit self doen. Vader, Here gee hulle die uithou vermoë met dierbare Vader om daardie wenpaal te kan bereik met dierbare Koning. Die koeistalmark het 10 jaar gelede begin in my gasthuis en ek en my vriendin Annemarie het dit begin. En dit groei net van krag tot krag en dit word elke jaar net mooier en beter. En ons geniet dit so want al ons produkte is regtig uitgesoek, handgemaak, uniek, kreatief. Van ons het 'n start en 'n finish, 'n begin en einde. Baklieves het besluit, hulle gaan self begin. Hier is 'n uitdaging aan ander gemeenskappe om ook te doen waar jy 'n verskil kan maak, maar jy moet dit self doen. Maar nou eers gaan ons dankie sê aan die borgers en potjiekos. Die 2022 Kelrn MTB was 'n groot sukses gewees. Mense het baie geniet. Ons doen dit alles ten bate van kindersorg. Ons het 'n bedrag toegeken van R650 000. Ons was baie gelukkig gewees om in die laaste
om in die laaste 9 jaar 4.3 miljoen rand by mekaar te maak vir kindersorg. As ek moet terugkyk na die afgelope 9 jaar, dan kan ek nie glo wat het gebeur nie. Die belangstelling, die blydskap, dit was net fantasties geweest.